Goeiedag, ek is Kobus Etoy, voorsitter van die Vlakte Bonsmara studiegroep. Dis met groot dankbaarheid dat ons kan sê dat ons vandag 'n uitstekende veiling gehad het met nuwe rekords wat ons behaal het as groep en ook met kopers wat oor die hele land wat hier was. Diere het uitstekend verkoop. Ons gemiddeld op die bulle is R129,000 oor 46 bulle. Daar's alles is verkoop op die einde. So ons is baie dankbaar en ons het net so goeie dag op die vroulike diere gehad. Ons het baie streng gefokus op die uniformigheid in die pakkies op die vroulike diere. Ons het seker gemaak die groottes is dieselfde, die kleure, die dragtigheidsstatusse, ouderdomme en dit het vrugte afgewerp want die pakkies het uitstekend vertoon. En dit is verteenwoordig in die prys ook vandag. Wat die bulaanbieding betref, daar was bulle vir spesialis groeibulle, daar was vers bulle, daar was kuddevaars, daar was werklik iets vir almal gewees om te kies en te keer op die dag. Hallo julle, ons is hier by Vlakte Bonsmara veiling. Ek is Ruben Essekoff van Essekoff Bonsmaras. Ek het saam met die Up George mense 'n bul gekoop, lot 10. En dalk 'n bietjie laat Derek gesels oor hoekom ons spesifiek in hierdie bul belang gestel het. Good afternoon. We bought bulls here from LFR bulls here before and they've linked very well with our cattle down in Tel. We just seen this bull all early on in the year. We came and looked at him when he started being fed and we just noticed a really top quality bull that we couldn't miss. He's a all-round package from temperament to beef qualities, hooves, testes, everything. Yeah, so don't a duck bull. Yeah, we're very happy to acquire them. Thank you. Ek is Leon Fritz Rickert van LFR Bonsmara Stud, deel van die Vlakte groep. Ja, ek wil net sê ek is vandag regtig bevoorreg om hier te wees saam met Ruben Essekoff en Derek en Tutu Rey van Up George. Op die einde van die dag is dit net groot genade as daar 'n dier is soos lot 10 wat uitkom. Ek dink wat ons die dankbaarste voor is dat dit na stoeterye toe gaan waar hy tot sy reg kan kom en ek dink dit is vir ons die belangrike ding op die einde van die dag. Ons het 'n voorreg om met hierdie diere te boer en dis 'n passie wat 'n ou uitleef. En 'n ou kan net dankie sê vir mede-teelers wat dieselfde kwaliteit raak sien in 'n dier en dit waardeer. So baie dankie Derek en dankie Ruben. Thanks. Bye bye. Thanks. Thank you to you. Thanks. Thank you. Goeiemôre, ek is Johan Vosser van Vleissentraal Bosveld. Bestuurende direkteur by Bosveld. Was ons baie lekker om weer hierdie bulveiling van vandag aan te bied, die 13de een vir hierdie groep. Ons is al meer as 13 jaar betrokke met die groep met hulle ander produksieveilings en so. So dit was weer eens 'n groot genot om hierdie veiling vandag aan te bied. Soos ons kon gesien het, is die gehalte is baie hoog en dit kom uit en uit daar uit met die keuring, voorafkeuring van die diere. En die eise wat gestel word op die kwaliteit en die gehalte van die diere wat aangebied word is baie streng. En dis hoekom kopers met 'n geruste hart enige tyd kan kom na hierdie veiling toe en kan kom koop. Ek is Tiaan Kreer, ek is deel van Vlakte Bonsmaras. Ons het ons 13de produksieveiling gehad op bulle, maar ek dink nie, ek weet ons Vlakte Bonsmaras drie groep is al 16 jaar aan die gang. Ek dink die vroulike diere wat vandag hier aangebied is, is van die hoogstaande gehalte. En daar was lankal terug 'n advertensie van Xerox wat gesê het die streef na zero effek. Maar ek dink nie 'n ou sal ooit daar kom nie, maar dit was baie naby my oë soos die mense hulle kuddes optel en hulle regtig probeer om daai spreekwoord na te kom. Ek kan maar net sê die dag is 'n baie groot sukses vir al ons borge en vir alles. En wat ons heeltemal verander het is dit 'n gesinsdag moet wees. Die kinders is happy, die ma's is happy en dan die heel belangrikste die verkopers is happy en die kopers is happy hoop ek. Baie dankie julle. Nee, ek dink die mense kan maar net met groot verwagting uitkyk na die volgende veilings. Ons het Desember maand 'n slagvee en speenkalf veiling.
wat aangebied word deur die groep en dan natuurlik volgende jaar Mei maand is weer die volgende produksieveiling en volgende jaar Oktober gaan weer die groter bulveiling wees.